Ja, ek weet nie hoe voel jy oor die jaar 2013 nie, maar ek is opgewonde oor hierdie jaar. Ek is seker opgewonde omdat ek weet wat ons beplan om saam met ons gemeente te doen en wat ons beplan om saam met ons kykers te doen en hoe ons beplan om saam met jou te groei deur ons nuwe webtuiste wat ons begin vandag. Dit is die woord.tv waarop jy saam met ons op 'n geestelike groeiplan kan gaan. Later meer daaroor. Nou kom ons begin vandag en ons vra hierdie vraag. Wat is jou visie vir die jaar 2013? Wat droom jy? Nou kom ons wees vinnig eerlik, hierdie ding van nuwejaars voorneme en alles, ons het al daaroor gepraat, nee, dat dit hou nie altyd nie, en het is baie keer so eendimensioneel, nee. Ons het 'n nuwejaars voorneme vir 'n werk, nuwejaars voorneme vir 'n verhouding, of nuwejaars voorneme na kersete, bietjie gewig verloor, nee. Ons het al hierdie nuwejaars voorneme, en het hou nie. So ons is eerder besig met 'n visie vir die jaar 2013. En ek weet nie van jou nie, maar iets van lewe praat met my. 'N visie van lewe. Hou jy van lewe? Wil jy lewe? Wat is lewe? Nou ek wil dit dadelik na jou kant toe bring. Ek seker in jou hart, in jou binneste, is daar 'n stirring, 'n begeerte, na 'n maksimum lewe in 2013. Iets van 'n lewe ten volle, lewe in oorgawe, lewe 'n vervulde lewe, nê? Ek dink dis alle mense se begeertes. Kom ons wees eerlik, dis alle mense wil leef en iets van lewe beleef, energie in hulle binneste. 'N lewe saam met God, 'n lewe saam met my geliefdes, 'n lewe saam met die wêreld en 'n verskil maak. Ons allemaal soek daar die lewe. Nou, dis die belofte wat ons het, dat Jesus vir ons die lewe wil kom gee. En hy hou die sleutels van die lewe in sy hande, en hy hou die geheim vir jou en my, en dis wat ons na jou toe wil bring. Vir 2, 3, 4 weke gaan ons hierdie uitnodiging na jou toe bring van Jesus hou die lewe, en hy nooi jou uit, kom lewe dit saam met my. Ek wil het nie alleen leef nie, sê Jesus, ek het die lewe. En ek wil het nie alleen leef nie, ek nooi jou uit, kom lewe saam met my. Kom ons gaan kyk bietjie na daai uitnodiging van lewe. Dis hier in Johannes 10, vanaf vers 10 af, hy sê, die dief kom vir niks anders nie, as om te steel, dood te maak en te vernietig. Ek het gekom, sodat hulle die lewe of lewe kan hê, ja, sodat hulle dit oorvloedig het. Nou hoor hierdie uitnodiging. Jesus sê, die dief, die duivel, ons weet wie is dit, hy kom vir niks anders, as om te slag, steel en verwoes nie. Maar Jesus sê, ek het gekom, dat julle lewe kan hê, en lewe oorvloedig. Met ander woorde, nie net, excuse vir die Engels, survival mode nie, nê? Het jy al daarvan gehoor? Ons is net in oorlewing. Ons wil net deur hierdie maand kom, ons wil net deur hierdie volgende week kom. Nee, Jesus sê, jy kan anders leef. Jy kan lewe in oorvloed geniet. So iets van lewe in oorvloed, dis aansteeklik. Het jy al sulke mense ontmoet? Hulle borrel vol energie, alles wat hulle doen is net met soveel entoesiasme. Dis hierdie uitnodiging. Jesus sê, ek het gekom dat jy lewe kan hê en dit in oorvloed. Nou die vraag is, Andries, hoe kry ek hierdie lewe by Jesus? En die antwoord is, jy moet leer om hom te volg, om 'n volgeling van Jesus te wees. Kyk wat sê hy vir ons, leer hy vir ons, hierso in Lukas 14, 25. Groot skares het Jesus gevolg, baie mense, maar het hom nie beïndruk hoe hulle hom op afstand volg nie. Hy kom toe en hy sê, wat 'n volgeling. Hy het omgedraai en vir hulle gesê, as iemand na my toe kom, moet jy my liewer hê as jou eie pa en ma, vrou en kinders, broers en susters, en ook nie jou eie lewe geringag nie. Anders kan jy nie my disipel wees nie. En jy kan nie my disipel wees, as jy nie jou eie kruis dra en my volg nie. Sien wat hier gebeur het, en ons het laas jaar daaroor gepraat, nie die verskil tussen mense wat regtig Jesus volg, en het mense wat aanhangers is. Hierdie versie begin met aanhangers, nê? Daar was baie wat hom gevolg het.
Elke tweede ou het agter Jesus aangeloop. Gee my 'n wonderwerk, maak die kos meer, genees my kind, doen vir my dit, doen vir my dat. Maar hulle was nie ware volgelinge nie. En dan kom Jesus en hy sê iets van, wil jy die lewe hê? Wil jy regtig 'n volgeling van my wees? As jy regtig my wil volg en regtig by die lewe en lewe in oorvloed wil uitkom, wat moet jy doen? Hy sê wel, dan moet jy besluit om 'n volgeling te wees, kos alles. Jy moet my liewer hê, ma, pa, huis, kinders, godsdienst, traditie, dit wat jy altyd op staat gemaak het, geld, sekuriteit, jou eie naam. Hy gaan so ver, hy sê, jy moet my liewer hê as jou eie lewe. En dan sê hy, as jy my wil volg, moet jy jou kruis opneem. En dis die enigste pad na lewe toe. Kan ek het so uitdruk? Gee jou lewe vir lewe. Dit is wat Jesus sê. As jy by die lewe en lewe in oorvloed wil uitkom, gee jou valse lewe op. Dit wat jy nou dink vir jou lewe gee, dit wat jy nou dink jou wow lewe is, hy sê, nee, dit is 'n valse lewe. Dit is 'n leuen. Dit gaan jou moeg maak. Dit gaan jou laat uitput. Dit gaan jou draineer. Hy sê, die lewe wat ek vir jou wil gee, is lewe in oorvloed. Maar die pad na hierdie lewe toe, is 'n lewe van word 'n totaal toegewyde, geesvervulde volgeling van my. Nou, ons het al baie oor hierdie woorde gepraat, maar net iets weer af van, hè. Jesus sê, die pad na lewe toe is, stap hier, agter my, en volg elke voetspoor van my. Bly so naby aan my as wat jy kom, want my pad gaan na lewe toe, en lewe in oorvloed. Nou, ek weet nie van jou nie, maar het is vir my een visie vir 2013. Ek wil lewe. Lewe in oorvloed. En die enigste plek waar ek hierdie lewe, ultimate lewe, vol lewe, betekenis lewe, oorvloed lewe gaan kry, is hier agter Jesus. Rustig. Voetjie vir voetjie. Wees 'n totaal toegewyde volgeling van Jesus. Nou wat ons hierdie jaar wil doen, is om jou te help hoe om 'n volgeling te wees. En wat het beteken om nie net Sondag volgeling te wees nie, maar om elke dag van die week 'n volgeling van Jesus te wees wat lewe en lewe in oorvloed het. Nou kom ons begin. Die manier hoe ons jou wil help om 'n volgeling te wees, ons wil vir jou kernwaarhede oor die karakter van God leer. Groot woorde, hè? Ons wil vir jou die groot waarhede oor wie God is leer. Nou waar ons hierdie waarhede gekry het, nou, jy kan weer gaan kyk op die webtuiste, die Woord TV, daar verduidelik ons hierdie fondasie waarhede, hierdie groot waarhede, maar kort, dit kom uit studie van oor die laaste 2000 jaar van kerkgroei. Daar is 'n groep mense in Amerika wat 25 jaar van hulle lewe gegee het om al die strome van die vroeë kerk te bestudeer en te sien watse strome het die grootste impak op ons lewens gemaak, op 'n gemeenskap gemaak, op Christene gemaak. Nou uit hierdie groot strome uit het ons die 7 fondasie karakterwaarhede oor wie God is in die hande gekry. Nou dis wat ons eerste vir jou wil leer. Iets van hierdie fondasie waarhede oor wie is God. En ons gaan baie oor praat, so ek gaan vinnig die deur gaan, as jy nie alles onthou nie, moenie bekommerd raak nie, jy gaan dit nog baie kry en is op die webtuiste ensovoorts. Maar hierdie fondasie waarhede van God moet vas wees in elkeen van ons se lewe. As hierdie waarhede nie vas is nie, daar's groot gevare. Jy groei verkeerd. Jy groei ongebalanseerd, jy groei in een rigting. Jou beeld van God is geskend. Ek wil vinnig vir jou teruggaan na Johannes 10 toe. Onthou wat hy gesê, die dief kom slag, steel en verwoes. Wat kom doen die dief? Hy kom steel nie net jou kar nie, hy kom steel nie net jou huis of so bietjie geluk by jou of bietjie geld. Nee, hoor mooi, hierdie is geestelik. Die dief kom steel die akkurate beeld van God by jou en my. Wat het hy met Adam en Eva gedoen? Onthou jy in die tuin van Eden? Hy kom blur die beeld van God. Hy kom sê vir hulle, het God dit gesê of het hy dit gesê? Dink jy hy dit bedoel, maar eintlik het hy dat bedoel. En Adam en Eva sit met 'n verkeerde beeld van die Vader.
Wat ons wil doen, deur die genade van die Here, is om vir jou die 7 grootste waarhede oor God te leer. En ons wil het nie net vir jou leer nie, op die einde gaan ek vir jou wys, ons wil het deel van jou leven maak. Nou kom ek vat jou hierdeur, die fondatie waarhede van God. Kom ons al elkeen uit. Die eerste ene is iets van, God is beskikbaar. Jy vra, waar is God? Waar is ek? Wat gaan aan in my leven? Waar begin ek geestelik groei of enigheid? Dis hierdie waarheid. God is altyd beskikbaar. Deur die eeuwe, die kerke, die groepe, die gemeenskappe wat die beste gegroei het, het hierdie vaste fondasie in hulle binneste gehad. Jy soek nie na God nie, hy is nie agter die dak iewers weg nie, hy is nie, jy weet, moeilik om te kry nie. God staan met sy arms oop en hy is beskikbaar. Die volgende waarheid is, God is liefde. Hy het 'n vaderharts liefde. Hy is lief vir elke mens, hy is lief vir jou, en daar is niks wat jou kan skei van sy liefde nie. As hierdie waarheid nie vas is by jou nie, as jy by 'n hospitaalbed kom en jy twyfel oor sy liefde, as jy by 'n graf staan en jy twyfel oor sy liefde, is die kenteken dat hierdie fondasie is nie vas by jou nie. God is liefde. Die volgende fondasie is iets van, God is kreatief. Nou, jy het dit dalk nog nie baie gehoor nie, maar kom ek verduidelik, God is kreatief, beteken iets van, hy is so groot, jou hele lewe het hy onder beheer. Daar is nie by hom krisisse nie. Hy skrik nie oor jou lewe nie, hy skrik nie as jy iets kies of besluit nie. Daar is nie by hom skokke nie. Hy is 'n kreatiewe God en hy het die vermoë om 'n miljoen mense se lewens en keuses wat invloede op mekaar het en mekaar dinge doen en kruispaaie en alles. En hy kyk na alles en hy sien 'n klinkklaar boodskap van sy plan met jou lewe. Mense, God is groot. Hy is kreatief. Hy kan met jou lewe werk. En dis die volgende beginsel. God is die weg. Met ander woorde, hy is die weg vir jou persoonlik. Hy kan vir jou die rigting aanwys. Hy kan jou lewe uitsorteer, jou lewe gesond maak. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. En elkeen van ons moet hom persoonlik leer ken as die weg. Hy is wys, hy het al die antwoorde, hy ken alles. Al vir 2000 jaar werk hy met ons mense na Jesus opgevaar het hemel toe en hy weet wat hy doen. Hy is die weg in ons lewens. En dan die volgende waarheid fondasie is, God is lief vir die hele wêreld. Onthou die eerste een was iets van, God is lief vir jou. God is beskikbaar vir jou. Hy is die weg vir jou. Alles was oor jou gewees. Nou, maar God is ook lief vir die hele wêreld. En groepe, gemeenskappe, wat die sterkste, vinnigste verander het, is gemeenskappe wat die waarheid geken het. God is lief vir ons land. Hy is lief vir alle volke, tale, kulture, alle groepe. God is lief vir die hele wêreld. Dan die volgende ene is, God is ons koning. Hy regeer. Sy koninkryk moet kom. En om hierdie waarheid te verstaan, dat niks wat ek het is myne nie, alles behoort aan die koning. En die koning roep my tot sy diens, en die koning roep my om 'n verskil te maak op sy wêreld, sy aarde, wat sy koninkryk is. Dis 'n waarheid wat ons moet vasmaak. En dan die laaste ene is iets van, God is drie enig. Dit beteken God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. Nou, hierdie is iets van, hoe ken jy God? Ken jy hom eendimensioneel? Bid jy net altyd tot Jesus, jy is verstaan nie die Vader nie, of die Vader is vir jou kwaai in die Ou Testament, praat oor die Heilige Gees, dan sê jy, hoe die Gees goed is vir my so bietjie vreemd. Hierdie is, God is drie enig, en jy moet hom in sy drie eenheid ken. Hierdie was net vinnig, die waarhede oor God, wat ons stap vir stap vir jou wil verduidelik, sodat jou fondasie, jou fondasiestene in jou lewe vas is, waarop ons 'n verhouding met God gaan bou. Hoe ons dit gaan vasmaak in jou lewe, is die ritmes. Nou, ek gaan nou niks meer verder sê oor ritmes nie, behalwe, gaan kyk maar dalk so lank op die webtuiste, en lees daaroor en kyk wat sê ons oor die ritmes. Kom ons sluit vandag af en vra jou hierdie vraag. Het jy lewe? Soek jy lewe? Wat is jou visie vir hierdie jaar?
'n begeerte, 'n honger en 'n dors na lewe? Kan ek het so sê, wil jy graag hê 2013 moet beter wees as 2012? Wel, soek die lewe. Jesus het die lewe. En dit lê in hierdie fondasie waarhede en hierdie ritme oefeninge waarin ons jou wil vat. Maar ek wil hierdie diens afsluit sonder om jou 'n kans te gee om te kies vir die lewe nie. Kom ons kies die lewe in 2013.